Vanmôre word ek wakker met hierdie gedagte. Maar in Jesaja waar die Here praat: "Kom, laat ons die saak uitmaak," sê die Here. "Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal word so wit soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol." Kom, my vriend. As jy die stem van die Here hoor vandag, verhard nie jou hart nie. Kom, hy wag met oop arms om ons te ontvang. Dis die gelykenis van die verlore seun, waar die vader wag en hom met oop arms terug ontvang het. Hy wag vir sy verlore kinders om hulle terug te ontvang. Dit is my hart vir julle vanmôre. Kom terug na die Here. Stel nie uit nie. Vandag nog. Blessings vir julle.